baie dankie vir julle paar mense, 'n belegger in ons as mense. En dan as jy, dan kan jy antwoord dat jy so bly en trots. Nou moenie ophou belê in julle kinders nie, en kleinkinders en agterkleinkinders by van julle. Moenie ophou nie. Hoe weet julle hoe kan julle bly belê vir hulle? Nou binne vir hulle graag sien nie, partykeer vra hulle dit, maar hulle kry nie altyd nie. Maar bid vir hulle. Bid is die beleggings currency, die beleggings muntstuk. Jy kan aandele koop in jou kinders se lewe deur vir hulle te bid. Maar goed, die hele gedagte is, die 6de punt vir is, ons moet belê in die koninkryk. Ons as volgelinge van God moet belê in God se koninkryk. Nou hoe doen ons dit? Ons moet net eers onthou, die koninkryk van God, Jesus sê dit self, is nie van hierdie wêreld nie. Maar dit is nie 'n riskante belegging nie. Dit is 'n baie vaste koersbelegging. 'n Eksponensiële koers, dit gaan net vermeerder. As jy in die koninkryk van God in die hemel belê, met ander woorde die tydperk wat wag na die dood, is dit 'n fantastiese wonderlike belegging. Die Here waarborg daardie belegging. Hy waarborg dit met sy eie naam en met wat Jesus Christus kom doen het. Die waarde daarvan gaan ongelooflik wees. En die waarde daarvan in jou eie geestelike lewe gaan ongelooflik wees. Punt 7. Wanneer Paulus dan skryf byvoorbeeld aan die gemeente van Filippi, dan prys hy hulle as 'n besondere vrygewige gemeente. Hy sê baie baie dankie van al die gemeentes in Klein-Asië. Op die sendingveld waar hy nou gewerk het, het julle die meeste gegee. Selfs sy sturende gemeente Antiochië, weer daar na Israel se kant, het kon nie so baie vir hom gee nie. Hulle is nie dat hulle nie wou nie, hulle kon. Hulle het nie baie geld gehad nie. Maar Filippi was 'n ryk handelsstad. Hulle het vir hom so mooi ondersteun. Veral toe hy in huisarrest was daar in Rome. En stuur hulle vir Epaphroditus, En hy het die geld gebring van Filippi. Paulus sê baie dankie, hy is goed versorg. Maar die ondersteuning wat Epaphroditus vir hom gegee het, hy ook so waardeer. En daarom het hy hierdie vir ons geskryf. En nou lees ons Filippense 4 vers 17 tot 18. Dit is nie dat ek van julle 'n bydrae verlang nie. Ek verlang eerder dat die belegging wat julle maak toenemend moet groei. Ek het alles ontvang en het dit ruim. Ek het meer as genoeg. Dit wat ek van Epaphroditus ontvang het wat julle gestuur het, dit is soos 'n lieflike geur, 'n aanneemlike offergawe wat God behaag. Hulle het in God se koninkryk belê deur in Paulus se versorging te belê. Dit is waaroor dit gaan. En toe beloon die Here weer vir homself. En dit is God se unieke beleggingsfonds. Die beleggingsfonds het altyd sulke interessante name. Maar God se unieke beleggingsfonds is, as jy in sy fonds belê, elke rand wat jy gee, gee hy vermeerder hy in die koninkryk. En dan voeg hy weer waarde toe tot jou lewe. Hy self lewer 'n bydrae rand vir rand, moet sê 'n miljoen rand vir elke rand wat jy belê in die koninkryk. Belê sy die Here self by. As jy eens in sendingwerk, evangelisasiewerk, die kerk se werk, in enige barmhartigheidsdiens byvoorbeeld belê. Ons lees byvoorbeeld daar in Matteus 6, ons los die Filippi teks, Matteus 6 vers 32 tot 33. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek bo alles na God se koninkryk en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle toe bygevoeg word. Nou gaan daar 'n lig op vir ons. As jy belê in die koninkryk van God, gaan jy ewigheidswaarde opbrengs kry op jou belegging.
Maar nie net eendag nie. Jy gaan dit nou reeds in jou lewe kry. Die Here gaan vir jou sorg. Met dak oor jou kop, klere aan jou lyf, kos aan jou en jou maag. Maar jy moet nie heel eers oor daai goed hoor en jy moet inbesorg wees nie. Dit sê Matteus 6 vir ons baie duidelik. Matteus 6 vers 34 sê, soek eers die koninkryk van God en sy wil, sy geregtigheid. Hy sal in elk geval vir jou die ander goed bygevoeg. So ons moet as gemeente en jy en ek as individu vanoggend vra as volgeling van die koning. Van hierdie wonderlike koning wat ons het. Watter bydrae lewer ek? En dit gaan nie net oor geld nie. Dit gaan oor jou tyd, jou gawes, jou betrokkenheid, jou gebede, jou aanmoediging, jou daarlees vir die sieke. Ek vra dit vanoggend vir u, vir julle. En ek vra dit vir myself. Ek dink ons doen te min. Ek dink regtig ons belê te min in die koninkryk. Goed. Daar's 'n formule. In die mate waarin jy geld belê in 'n goeie fonds, in daardie mate sal jy as jy gewaar word van 'n opbrengs. 'n Redelike voorspelling kan jy maak, behalwe as daar 'n ander tragiese goed ontwikkel. Maar ek waarborg vir jou, as jy die koninkryk van God belê, gaan daar 'n geweldige opbrengs wees, 'n geweldige beloning. Jy sal eendag dit sien. Maar as jy nou niks belê in die koninkryk nie, jy praat nooit met iemand oor sy siel. Jy gee nooit geld vir goeie saak. Praat nie van wat jy kollekte en dankoffer vir die kerk vir die instandhouding so. Ons praat nou van 'n lofoffer aan die Here. Jy maak nooit 'n bydrae in iemand se lewe nie. Met wat ook al. Ry die persoon van hier af na Stilbaai. Iemand, weet ek, dit vra baie van my. Dit is 'n opoffering. 'N Belegging in die koninkryk van God kos baie keer van jou 'n opoffering. Dit is 'n opoffering, want jy doen dit vir die Here. Paulus sê, baie dankie dat julle vir Epafroditus vir my gestuur het. Daai blote gebaar is 'n lieflike, aangename geur vir die Here. Hy sien dit raak, hy sal julle beloon. Here, ons lê ons lewe in U hande. Ons bid dat U die beloning sal gee vir diegene wat belê in U koninkryk. Amen. Ons slotsang is Liedboek 471. Ons gaan hom twee keer sing. Oh,
Paulus spreek hierdie seën in Efesiërs 1 uit aan die gemeente, en ek bid dit, en spreek dit as 'n seën uit vir elkeen van die vandag. Ek bid dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee, en om so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë so sal verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Amen.